Op die tennisbaan is dit tans die kleibaanseisoen wat voortgaan. Dit is in die opbou na die Franse Ope tennistoernooi wat die 25ste Mei in Parys begin. Dis by Roland Garros. Die finale is die naweek van die 8ste Junie. En dit is 'n groot kleibaantoernooi wat nou die afgelope paar weke plaasgevind het. Tans is dit die Madrid Ope wat ook plaasvind vir mans en vroue. Maar nuus van die manskant, van die ATP kant, is dat dis die opbou na die terugkeer van Jannik Sinner. Hy staan as die wêreldsnommer 1 speler, afgelope paar maande nie in aksie nie. Hy dien tans 'n 3 maande skorsing uit. Hy is in 2024 tweemaal positief getoets vir 'n verbode middel en dit is dan is sy op die oefenbaan ten minste. Dit is word verslag gedoen dat sy groot vriend Jack Draper van Brittanje saam met hom oefen en hulle het verlede week blykbaar in Monte Carlo verskeie oefensessies ingekry dat Jannik Sinner ten minste kan besig bly voordat hy weer gaan speel. Sinner sal weer op die 5de Mei in aksie kan wees, dan is sy 3 maande skorsing verby en dit is dan betyds vir die Italiaanse Ope wat van die 5de Mei af begin en hy is ook 'n Italiaaner, so dan kan hy in sy tuisland se Ope speel. Dis so in die opbou na die Franse Ope wat einde Mei begin.